Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, by ons is die krag nog steeds af, so het is so 'n bietjie in die donker. Ek herinner u net aan ons eredienste vanoggend 8:00 in Escort, ook 10:00 in Mooirivier en dan 5:00 vanmiddag in Wenen. Hopelik sal ons al krag hê in Wenen, maar as ons nie het nie, ons het 'n inverter in die kerk, so ons kan aangaan met die erediens al is daar nie krag nie. Geliefdes, ons is besig met Johannes 17 en nou by vers 19 vanoggend. En ter wille van hulle heilig ek myself, sodat hulle ook deur die waarheid geheilig kan wees. Geliefdes, hierdie hele gedagte van heilig wees kry ons baie plekke in die Bybel. En dit gaan oor ons toegewy wees of oor ons behoort aan God. En baie belangrik wat ek en jy hier moet lees, is dis nie noodwendig iets wat ek en jy reg kry nie. Dis nie of ek nou skielik hierdie heilige lewe kan lei en ek daardeur kan heilig wees nie. Nee. Jesus sê en ter wille van hulle heilig ek myself. Die klem val daarop dat dit iets is wat Jesus doen. Nie ek en jy nie. Sodat hulle ook deur die waarheid geheilig kan wees. Die waarheid het ons heeltyd gesê, dit gaan oor die waarheid oor wie Jesus is. Nee, en dit gaan oor Jesus self, want hy is die waarheid. So dis nie iets wat ek en jy doen nie. En ek oorgee aan Jesus. Dis 'n absolute vertroue en 'n geloof in Jesus dat ek en jy aan hom behoort. En hy doen dit dan. Hy kom heilig my. Sodat ek totaal gewy aan God kan wees. Al wat ek en jy nou eintlik moet doen vandag. Ons moet nou gaan leef dit wat ons in Christus klaar is. So in Christus is ons heilig. Hy het dit gedoen. Nou moet ons net gaan wees dit wat jy nou klaar is. Jy is, dis jou identiteit in Christus. Leef nou net getrou aan wat jy is in Christus. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag hê. En ja Here, help ons om dit te gaan leef vandag. Omdat ons klaar in U behoort. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi en mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.